trots geborg deur Gauteng E-Ways. Goeiedag en baie welkom bij ons oggendoordenkings. Lekker om saam met jou te kuier. Ek vra dat jy saam my lees in Spreuke 23 vers 6. Moenie jou met 'n baie synige mens ophou nie. Vra hom niks nie. Hy sal jou uitnooi om by hom te kom eet. Moet hom nie vertrou nie, want hy stel nie eintlik in jou belang nie. Sy gasvryheid is skyn. Selfs sy kos is so sleg dat dit jou siek maak. Jou opbouende gesprekke beteken vir hom niks. Ek is mal oor Spreuke, wat vir ons sulke praktiese goeders uit die Bybel uit lei en vir ons wys. Wat sê, jy moet kyk na 'n ou, hy sê selfs 'n synige ou, moenie saam met hom gaan eet nie. Want hierdie ou gaan jou probeer om die bos lei. Hy gaan jou net misbruik, hy wil jou net gebruik, sy gasvryheid is skyn. Nou, hoe weet mens dan hoe mense is, hoe mense regtig is? Want dit gaan op die ou end oor die vrug van 'n mens. As jy na iemand se lewe kyk en jy sien hierdie ou, en jy sien hoe belangrik geld vir hom is, hoe synig hy is, hoe hy ander mense gebruik en vertrap, moenie dan so ou vertrou nie. Wanneer hy skielik met jou begin vriendelik raak, wanneer hy skielik begin plannetjies maak, moet jy weet, daar is iets agter dit. Pas op. Die Bybel sê vir ons dat ons moet slim wees, ons moet wys wees. En deel van dit is om te leer om te lees hoe mense jou hanteer en hoe jy ander mense moet hanteer. Weer die flip side, die ander kant is, ek hoop nie dat as jy besig is om te kyk vandag, dat dit is jou karakter nie. Dat jy net 'n ou is wat gasvry is met mense wat jy kan gebruik of kan misbruik nie. Dan is dit iets wat mense moet bely en sê, Here, ek is jammer. Jammer dat ek synig is, jammer dat ek inhalig is, jammer dat ek selfgesentreerd is, want dit is nie die vrug wat 'n kind van die Here behoort te hê nie. So hierdie is 'n skrifgie wat twee kante toe sny. Hy sny of na jou toe om jou te waarsku of na jou toe om te sê, as hierdie jou karakter is, bely, gee dit vir die Here. En sê, Here, kom verander my van die binnekant af, dat my hart anders sal wees. Gee vir my 'n nuwe hart om anders te dink en anders te kyk. Kom ons bid saam. Here, dankie dat u woord so ryk is en so vol wysheid en insig. Dankie dat u vandag met ons praat. Here, dat ons onsself kan spieël in hierdie skrif, dat ons lewens sal reflekteer u liefde en dit wat u graag wil sien in ons harte. Bewaar ons harte, gee ons wysheid en insig dat ons nie gevang sal word deur mense wat ons wil misbruik nie. En Here, dan ook as hierdie goed in ons teenwoordig is, haal eers die splinter en die balk uit ons eie oog uit voor ons na ander mense begin kyk. Help ons om die karakter en hart van Christus te wys na buite. Ons loof u daarvoor in Jesus naam. Amen. Hoop hierdie rig jou en dit help jou in jou lewe in die toekoms. Totsiens. Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik en ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer dat u 'n video kyk net 'n bydra kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.